En nou wil ek graag met 'n demonstrasie gee vanmôre. Moet julle begin met die tweede hoofstuk, die tweede gedagte, naamlik dat die woord van God is lewendig. Dit verander my hart. Skryf dit daarop op die raamwerke net na die gedagte van die woord is lewendig, dit verander my hart. Vers 19 sê, staan daar so spesiaal as hy sê, julle sal goed doen as julle in sy lig bly totdat die dag aanbreek en die môre ster opkom in julle harte. So in hierdie duisternis, luister na die woord van God en dat daardie lig jou hart vul en hy lewend is. Nou gaan ek probeer vanmôre vir julle toon hoe lewendig die Bybel is. Ek weet of julle al die teks gelees het, of jy altyd gelees het, en nou skielik eendag lees jy hom en dan gryp daai woord jou hart aan en jy sê, nou hoe is dit dan moontlik? Ek het so baie hierdie teks gelees, maar hier staan 'n woord uit, en dit gryp my hart aan. In jou testament kom God, hy raak stil op die weg, Sinaï, en hy word so ernstig met die volk gesels, en hy sê vir Moses, Moses gaan vra vir hulle, is hulle gereed om my te herken, dat daar 'n verbond kan wees, ek wil vir julle God wees, en julle sal my volk, is julle gereed daarvoor, en uit Egypte gekom, is hulle om die berg, en hy sê vir hulle, gaan vra vir hulle, is hulle reg, gaan Moses van die berg af, kom hy by die leiers, hy praat met die leiers sê, nah, is reg, hulle is happy, gaan hy terug na God toe, en hy sê, Here, God, hulle sê, hulle is gereed, kom saam met my weggevoer vir 'n oomblik, staan daar voor die berg, en die berg begin bewe, en ons is bang, en ons sê, Moses, jy moet my eerder opgaan, en dan hoor jy, hoe God van die berg af, die teerste deel van sy wese en liefde aan die mens openbaar, as hy die 10 gebooie vir hulle sê, dat almal dit kan hoor. Hy begin die eerste gedeelte van die 10 gebooie, hy sê, ek kom stel myself voor aan julle, as God. Tweede gedeelte van die 10 gebooie gesê, speel mooi met mekaar. Soveel gesag en ontzag. Kom ons kyk hoe lewe die woord van die Here vanmôre in ons midde en gaan vra dat jy nou net vir oomblik jou hoofde buig. Maak jy jou oë toe. Die van julle wat jou oë wil toemaak, julle is welkom. Maar ek wil graag hê dat daar waar jy sit, dat ons soos Josua sal kom en onsself nou sal afsonder in hierdie oomblik. En ervaar God is hier by ons. En nou sê hy die volgende. Mag dit lewe in jou hart vanmôre, my broers en susters. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawernij, bevry het. Jy mag naas my geen ander God hê nie. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. En dan praat God met ons as hy sê, eer jou vader en jou moeder. Dan sal jy lank bly woon in die land waar die Here jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Luister mooi hierna, jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie valse getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie sy slaaf of slavin, bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. En Here, so vra ek om genade dat u woord in hierdie oomblik in ons harte sal lewe. Dat hier vanmôre 'n man sit met 'n ander vrou in sy kop, terwyl hy langs sy eie vrou sit. Mag u woord vanmôre lewe in sy hart.
As hy enige iemand in hierdie gebou of online wat luister na hierdie video betrokke is by ongeruimdhede en bedrog, hy sê, ons mag nie lieg nie. Here, is daar enige iemand van my hoor ook in hierdie gebou, en ek sluit myself daarby in, wie se aandag weggeneem word, dat u is God, en u is in beheer, en ons is lief vir u, maar ek luister graag na die leen van die versoeker, die verleiding van hierdie wêreld, die vrees in my hart aangryp. Erken ons van my hoor, Here, u is God, u is die lewende God, ook in ons midde. Amen, amen. Die inwyding van die tempel, en die groot aanbidding terwyl die Here gepraat het, nie net in die wet, soos het daar van die berg af gegee is, nie lees ons, dat met die inwyding van die tempel, hy sê toe die leviete die wetboek oopmaak, en lees, het die volk op die plaveisel geval, en God aanbid. Wanneer as hierdie boek oopmaak, is hy lewendig. Moenie die waarde, die woorde en die inligting in hierdie boek mislees nie. Moet dit nie doen nie. Moenie by argumente betrokke raak, is dit die Bybel of is dit nou nie die Bybel nie. Dit is die woord van God.